Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende les. Ons is nou by les 3 van die eerste kwartaal. Vandag is ons storie se naam 'n spesiale dag. Die geheeteksvers kom uit Genesis 2 vers 3 en dit sê: God het die sewende dag geseën en dit geheilig. Die boodskap is dat God het die Sabbat vir ons gemaak omdat hy ons liefhet. Van watter dag hou jy die meeste? Het jy geweet dat God 'n spesiale dag gemaak het vir jou en jou gesin om te geniet? Kom ons verbeel ons, wat kon gebeur het daardie dag? Eva het wakker geword en rondgekyk. Die warm son het oor die horison van die aarde geloer. Gisteraand het sy gekyk hoe die son stadig sak en verdwyn. Boomtakke het bokant Eva se kop beweeg. 'N Klein voeltjie met pragtige helder rooi, groen en geel veertjies het op 'n takkie gesit. Eva het saggies keel skoon gemaak. Sy het haar hand uitgestrek en die voeltjie het op haar hand kom sit. 'N Groot goudkleurige leeu het grasieus uit die boom gespring. Met 'n sug van tevredenheid het die leeu hom op die grond uitgestrek en teen Eva se been geskuur. Eva het sy pragtige maanhare gestreel. Die leeu het stywer teen haar kom staan. Die skoenlappers het heen en weer gefladder oor die gras. Eva het Adam se skouers saggies gevryf. Adam het sy oë oopgemaak en in Eva se gesig gestaar. Hy het vir haar geglimlag. Toe hoor hulle 'n stem naby. "Dis die Here," het hulle albei gelukkig uitgeroep. God het na die tuin gekom. God het by Adam en Eva gesit en die goudkleurige leeu gestreel en gesê: "Ons het 'n hele dag om saam te geniet." Toe gee hy vir Eva 'n songeel lemoen en wys vir haar hoe om dit af te skil en in skyfies te skei. God pluk toe 'n persorgidee en gee dit aan Eva. Hy pluk toe ook vrugte van 'n lang, rankende druiwestok. "Jy sal van hierdie druiwe hou," het hy vir Adam gesê. Adam en Eva het die kabbelende water gehoor van die groot rivier, lank voor hulle die rivier self gesien het. Die water het geblink in die vroeë oggendson, asof dit bedek was met klein diamantjies. Waar die rivier uit die tuin gevloei het, het dit uitgemond in 4 kleiner riviertjies. Eva het gekyk so ver as wat sy kon sien en gewonder waarheen elkeen van die riviere kronkel. God het die hele dag saam met Adam en Eva deurgebring. Adam en Eva het allerhande vrugte en sade geëet. Hulle het gespring en gehardloop oor die groen gras en in die vlei. Hulle het saam met die engele lofliedere tot God gesing. "Ek seën en heilig hierdie dag, want ek rus van alles wat ek geskaap het," het God aan hulle verduidelik, terwyl hulle saam die dag deurbring. Elke sewende dag is die Sabbat. Dit sal ons spesiale dag wees om saam te spandeer. Dit was aand en dit was môre op die sewende dag. Dit was die einde van die eerste week van God se wonderlike nuwe wêreld. Dit was die heel eerste Sabbat en dis nog steeds Sabbat, elke sewende dag. Dit is ons spesiale tyd met God, sodat ons alles kan geniet wat hy vir ons gemaak het.